Goeiedag, Sportbeat familie. Welkom bij FGW The Works met SAB Photographic natuurlijk, zo'n Botha, wel bekende politieman. Hij heeft geen bekendstelling nodig nie. Hij werkt natuurlijk achter die scherm samen met mij. Nou, de eerste avond is natuurlijk hier op Pakkesdorp, hier in George, bij die machtige Mama Evergreens. Evergreens, hulle sê is grasgroen hier in Pakkesdorp op die graveyard. Die eerstkomende naweek is dit natuurlijk die top 8 wat post vat in alle erns na baie lang se gerus die wedstrijden van die eerste ronde die is voorbij. Kijk, destijds toen was het 22 wedstrijden weg en thuis, maar nu is het net enkele ronde natuurlijk en die top 8 die is hier om elkaar die zaken dan te kan uitspreken. Dat behoort baie interessant te wees en ik zou graag een beetje later samen met die africhter praat van Maltiso Evergreens en ook natuurlijk die kapitein Bjorn Parks is hij natuurlijk, hij is die lem voormalige SWD kapitein. Nou, oude gewoonte is ja soms sportzaken, die top 8 is hier, 4 en allemaal lekkere lippen af voor schouwspelachtige rugby, Sportbeat familie. Ik zie natuurlijk die spannen is slag gereed hierdie naweek, kijk, die oefeningen is aan die gang hierdie week en die naweek dan sal die mannen mekaar die strijd aansê. Ook natuurlijk is dit Silver Stars wat thuis speel teen Heidelberg en Progress Rugby voetbalklub, die Blauwtrein, hulle speel natuurlijk in Grootbrak rivier teen Grootbrak en Mosselbaai Barbarians, hulle kom besoek vir Mama Evergreens hier op Pakkesdorp in die graveyard. Nou, soos jy kan sien, lê Mama Evergreens tweede op die algemene SWD punteleer. Kyk, die naweek is op die top 8 af en is net 7 enkele rondes wat die manne gaan speel en ons kyk wie gaan dit maak vir die uitspele. Moontlik is dit Mama Evergreens of natuurlijk Grootbrak. Grootbrak rivier, hulle sê die brak doen die ramba. Maar in elk geval Grootbrak rivier, hulle is die pos aangeheers op die SWD's punteleer, gevolgd door Evergreens, Brieston in die derde positie en Mosselbaai Barbarians in die vierde positie. So is nummer 2 op die punteleer en nummer 4 wat mekaar die strijd gaan aansê hierdie naweek op Pakkesdorp in die graveyard. Soos jy kan sien, is die manne slag gereed reg besig om litte los te maak en hulle werp alles in die strijd om die oefeningen natuurlijk een sukses te kan maak en is altijd lekker om saam met julle rugby te kan gesels. Ja, die ander man is natuurlijk in die 5de positie is dit Crusaders, Silver Stars, Heidelberg en Progress wat dan bij die laatste 5 spannen lê op die SWD punteleer natuurlijk. En volgende week, kijk, aanvankelijk zal die top 8, die 18e Juli begin het en SWD in het besluit, nee, kom ons, laat het die 11de Juli geskied. Nou volgende week gaan die poppen dans, want ik weet nie wie skil vir iemand ietsie, maar Silver Stars het hier op die graveyard in Pakkesdorp, het hulle vir Evergreens gespeel en hulle het met 2 punte over punt, as ek onder correctie gesels, verloor en die manne is slag gereed om mekaar aan te vat. Volgende week, die 18e Juli, is dit dan Mama Evergreens rugby voetbalklub van Maltiso Evergreens. Hulle speel natuurlijk teen Silver Stars volgende week op die Rosemore sportgronde. En soos jy kan sien is die manne slag besig, die manne vat, as net high fives all around en ek gaan ek saam met die afrigter gesels, Mr. November van Maltiso Evergreens. Ons gaan nou kyk 'n paar hoe die manne lekker oefen en ek sien die kaptein is hier so, Bjorn Parks, die lem, hy het ook natuurlijk was by Harmony, hy het ook 'n groot rugby gespeel. Hulle sê maar oud, maar nog nie koud nie en hy speel kookwater rugby vir Maltiso Evergreens. Julle moet net so ingeskakel bly, Sportbeat familie. Dis Frans Williams wat saam met jou kuier. Soos beloof, ons is terug. Dankie dat jy steeds ingeskakel is, Sportbeat familie. Ons is hier by Pakkesdorp, by die graveyard. Dis Maltiso Evergreens wat speel teen Mosselbaai Barbarians hierdie komende naweek. Dis die top 8 wat in alle erns gaan begin. Ek staan hier saam met die hoofafrigter Marvin November. Mr. Marvin, welkom hier by Sportbeat. Altyd lekker om saam met jou te gesels. Ek hoop en glo het gaan goed saam jou. Baie goed, dankie Banaman. En daar was 'n lange breek. Hoe is die oefeninge van in die week van maandag en dinsdag, hoe was dit geweest? Kom eerlik was die eerste na die laaste wedstrijd. Het is een beetje gesukkel, maar ons moet ook maar aanvaar. Onze amateursport en die ouens het maar 'n bietjie verbreekie nodig gehad, 'n bietjie tyd saam met familie spandeer en so. Maar na die tweede week het ons weer 'n bietjie crossfit toe gegaan vir 1 aand
eerst de tweede week en dan dus weer laatste week het ons ook CrossFit sessie gehad. So en dan toe ons weer nou vanaand veld maandag aan. Gisterand het ons weer veld beginnen vat so. Ik geloof ons was bezig op die rechter pad. Ja, dat is altijd lekker met die aanvangs. Als die Superliga begint, die mannen is honger. Hier bij februari dan spelen we ons vriendschappelijke wedstrijden en dan begint die liga. En dan moeten jullie nog combinaties toetsen en zo wat. Die wedstrijden is iets van die verleden. Gewoonlijk heeft jullie ons 22 wedstrijden gespeeld. Dat is bij de huis in weg. En nu is dat die top 8 wat... aan alle ergens opvang nemen die in die SWD en ook aanvaard geweest door die voorzitters van die Superliga-spannen. Wat is uw vooruitzichten van die top 8? Ik zie uit naar het. Om bij het gaan baie daar wees. Het gaan baie commenteren wees. En zoals ons ook maar zoals ons gezegd het, die gaan baie mentally gaan groot, die gaan mentally prepared. Dan ons is in die situatie wat ons 2 thuiswedstrijden heeft van die 7. So ons zal definitief mentally moet lekker voorbereiden en zorgen dat ons recht is voor elke wedstrijd. Dan ons gaan niet makkelijke wedstrijden. Die laatste wedstrijd wat jullie gespeeld hebben in vanjaarse seizoen, die Superliga A in Mosselbaai op die Almeida, het jullie vastgevangen met 1 punt, het jullie verloren. Jullie moeten die wedstrijd eindelijk gewinnen, maar ons gaan niet veel daarover uitbreiden. Mosselbaai Barbarians, een andere span, jullie speelt thuis en thuisvoordeel op je graveyard, die weet mensen gaan crazieren op je graveyard en dat is altijd lekker. Wat is jouw vooruitziening voor zaterdagse wedstrijd in die top 8 tegen Mosselbaai Barbarians? En jij speelt thuis. Zoals ik voor een beetje vroeger gezegd heb, het gaan baie fysieke wedstrijd wees. En als ons fysiek genoeg gaan wees en opdag voor die wedstrijd die maar Barbarians dan gaan ons amper zeker wordt, maar ja, maar in elk geval ons zal goed voorbereiden dat ons gereed is om laat ons overwinning kan krijgen. Wat is die verschil tussen die normale fasegroep wedstrijden wat jullie spelen aan het begin van die seizoen en een rustperiode dan geniet en daarna terug te komen om aan die top 8 mee te doen en ook mogelijke plek te krijgen in die uitspeelrondes? Wat is die verschil tussen die top 8 en die gewone wedstrijden? Om eerlijk te wezen, ons is zo goed bepland voor die bereik. Ons hier aangeneem gedink die bereik gaan zo lang wees. Dat betekent die andere ons wat na ons gespeeld het nu dalk 'n voorsprong op ons, maar soos ek sê, ons het hier gaan sit in 'n hoek en sit sak en as die ons het steeds gewerk in die tyd wat ons af was. Baie dankie vir die tyd. Ek het nou hier vandag aangesteel by die man. Ek sien jy is Klibbard besig daar saam met die manne met die voorbereiding vir Saterdag se wedstryd. Wat het jy te sê slotgedagte vir die bestuurslede van Multiso en ook natuurlik die super fans van Mama Evergreens hier op die Graveyard Saterdag. Dit gaan kook. Jy moet nooit die fans vergeet nie. Wat het jy vir hulle te sê? Wat is jou boodskap? Die groot ding is kom ons ondersteun die span. Is van die span speel om op een of andere dag voor die ondersteuners iets te produce. So het is belangrijk dat die span ondersteund wordt en ons krijgt die kritiek wat ons ook waardeert. En goed, maar wat zou dat belangrijk wees omdat ons zo min thuiswedstrijden heeft dat die boys moet voelen hulle is achter hulle. Daar sê, baie dankie. Sterkte over Saterdagse wedstrijd. Sportbied FM, ons is op die Graveyard, soos dit bekend staan, Pakkersdorp, hier by Multiso Evergreens thuisveld. Dis die aanvangs vir die top 8 SWD se Superliga Club Rugby. Ek staan hier saam met die kaptein van Multiso Evergreens. Soos hulle vir Evergreens sê, Mama Evergreens, ek weet nie waar kom die naam Mama Ever vandaan nie, maar ek weet nie, ek sal later saam met die kaptein daaroor gesels agter die skerms. Maar dankie vir jou kommentaar. Ek sien dis 'n redelike lekker kommentaar hier, positief. Dankie vir julle inspirasie en ook julle pragtige positiewe boodskapies. Buren Parks, welkom hier by Sportbeat. Dankie dat jy 'n tydjie afknyp om saam met ons te gesels. Ook natuurlik voormalige SWD Arend kaptein provinsiaal rugby gespeel Klibbard Nes soos hy nou is. Ek weet nie, hulle het vir hom genoem destyds die Lem. Hulle noem hom nog steeds die Lem, ek weet nie. Buren, dankie vir die tyd en dis altyd lekker om saam met jou te gesels. Die top 8 is hierso. Julle het 'n lekker lang breek gevat en die voorbereiding, julle is besig met voorbereiding. Hoe was die voorbereiding vir jou vir hierdie week? François, dankie vir die geleentheid. Ek dink onze voorbereiding was goed, dus maar onze tweede aand is nog gestaan, 'n bietjie flush-out gehad, die systeem skoon gemaak. En vanaand is ons redelik besig, so ek dink ons voorbereiding gaan goed voor.
In Mosselbaai, bij Bergens het julle geklop in die groepwedstrijden van die begin van die Superliga A. Dat is nou top 8. Dat is alles wat zaak maakt nou. Julle het 2 thuiswedstrijden en julle moet iets bewijs. Julle leer ook de tweede op die algemene SWD punten leer. Gevolgd met Mosselbaai, bij Bergens wat 4de leer en Brieste net onderkant julle. Wat is jouw boodschap voor die top 8 als kapitein voor Evergreens, als ik het zo mag stellen? Ja, bijna François. Ik denk het gaan tough wees. Die speciaal Britse game en Barbarianse game. Omdat ons net 2 thuisgames het en 5 werkgames. So voor mij is Saterdagse game 'n groot een. En vital om te wen, om onze punten te bouwen. Van ons weet je wat kan gebeuren met al die werkgames. So, ik denk onze 2 thuisgames as 'n moet wen. Ja. Hulle sê oud man nog nie koud nie. Hulle het vir jou genoem die lem. Ek het gewonnen nou wanneer maak Buren Parks dan klaar. Hulle sê nee, jy kan nie klaar maak nie. Wat hou jou nog op die rugbyveld en uit vermoë as 'n sportman en kaptein? Ook natuurlik is jy 'n goeie leier buite en op die veld. Wat is die verskil? Wat motiveer jou om steeds vir Maltiso Evergreens te speel? François, dink wat my meeste motiveer is maar die jong luid is hier buite. Enige plek in Pakkersdorp waar ek ry en word jy die lem, Buren. So het gee mens nog hy oomf. Ja, hy oomf, jy wil opstaan en jy kom oefen en jy wil dit nog doen. So ek dink hy is maar die myne rede wat my motiveert nog soveel. Die lem, waar komt die bijnaam vandaan? Die lem, Buren Parks, die lem. Ik weet, ik was nog een klein chokkertje, toen keek ik die SWD Arendse wedstrijden thuis en ik zie die nummer 6 flank, die man die klibbert jong. En ik hoor jy moet nie eens iets channel naar toe. Waar kom je naam vandaan, die lem? François, denk toe ik bij die Arende begin, mijn eerste jaar. Weet je wel, Howard Noble ken je? Ik ken voor mij het veel gespeeld. Ja. Zijn broer Dusty Noble, veel jou gespeeld. Ja, nou, hij is ook aangekomen bij die Arende, zijn eerste jaar ook. En die hoe ik getackle het, ik was maar altijd klein tussen de ijspan. Ja. Maar hij was bij je groter als ik. Zo, ik heb maar een specialty gehad om laag te tackle. En dan heeft voor mij gewerkt op die oomlik. En hij deed wat ik zo tackle en dan Howard altijd gezegd, hé, is die lem jong, is die lem zo. Dat is waar jullie naam vandaan afgekomen. Laatste slotgedachte van jou af. Jij ziet goed aan uit die naweek om je span te leiden. Voor Maltiso Evergreens. In die top 8, jullie eerste wedstrijd in die top 8 thuis. Daar is 5 wedstrijden en ook natuurlijk spelen net enkele 2 wedstrijden. Wat is die boodschap voor jouw troepen en ook natuurlijk voor jou hoe kunnen we nou super ondersteuners? Voor mijn troepen, voor die spelers, zal ik zeggen, dat is nou die tijd om handen te vatten en vast te bijten. Dat gaat ook karakter vatten om 5 games te spelen en dat is nog in die top 8. So je speelt basis die topspannen. So als nou karakterwijs vastbijt en net hij laatste beetje opoffering nou doen om deur te halen. En dan voor onze supporters, ons waardeer jullie. Ons zien elke Saterdag jullie opkomst en ons voelen jullie support. En ik kan voor jullie zeggen, jullie moeten net aan ons zal jullie trots maken en ons zal spelen voor jullie. So baie dankie voor jullie ook. Baie dankie Buren, sterkte wel goed gaan. Dankie. Soos ja, ik daar samen met die lem iets jaar gehoor. Dat is Buren Parks, een voormalige SWD kapitein. Hij heeft ook een provinciale rugby gespeeld daar in Harmony, natuurlijk in Bloemfontein. So ja, dat is natuurlijk die raciaals voor hierdie week met FGW The Works en met samenwerking met SAB. Niemand anders als meneer Son Botha. Nee, dit gaan nog by my kom. Nie worry, dit gaan nog by my kom. Ons gaan vandag kyk hoe maak die manne nog litte los en dan sal ons verder met die Rosiaals. Dankie vir jou kommentaar. Frans Williams, ek sê vir jou totsiens. Mooi bly.